sisters say, we need to be involved with our staan in Isaiah 35:3-4. Bemoedig die wie se hande slap hang, help die wie se knie knik. Sê vir die wat moed verloor het, wees sterk, moenie bang wees nie, julle God is hier. Julle God is hier. Liefdes vir ons Here Jesus Christus. Wat ons kyk na ons lewe is eintlik maar 'n pelgrimstog, tog. Ons is elke dag van ons lewe met God op weg in die lewe. En ons glo dat hy met ons is. Hy is met ons in elke dag se bestaan. Ons glo dit en ons ook vandag weer die geloof bely. Maar is dit waar? Stap God regtig saam met jou in ons lewe? Volg sy teenwoordigheid regtig die kontoure van ons lewenspad? Kan ons regtig sê dat God teenwoordig is in 'n siek wêreld? Wêreld wat godsdienstig verval het. Gevind het. Maar soveel mense skreeu om verlossing. Is God regtig hier? Waar daar weduwee miskien is wat vandag eensaam is. Waar mense arm en werkloos is en uitgebuit word. Waar soveel kinders psigies en fisies verwant word. Dade van boosdoeners. Maar man en vrou wat trou voor God beloof het, mekaar vernietig. Hulle ontrouheid en hulle liefdeloosheid aan mekaar. Maar mense geval het langs die pad. Vasgevang in die sonde dood. Maar hulle leer die stof. Nou adventtyd. Die tyd van die jaar wat ons verkondig, Here kom. Hy het reeds gekom. En hy kom weer. Wat tyd van die jaar wat geken word deur eensaamheid. En waar al die dinge wat genoem is, weer so sterk na vore kom. Sien ons kom die gees van Bethlehem verrukking in mekaar. Ons buig voor die kind van Bethlehem wat daar gebore is. Saam met die kerk gee ek en jou eer aan God in die hoogste hemel. En laat ons soos vanmôre weer in die wêreld klink. Liefde, vrede, welbehaag. Daar in Jesus tot ons leer. Kom ons loof die Here. Kom ons loof die Here God in die hoogste hemel. Ons ore weer klink die vreugde lied van die engele. Immanuel, Immanuel. God kom verlos sy Israel. Kan dit waar wees? Dis Kerstyd nie maar net 'n tyd wat ons so 'n bietjie van die pad aftrek en gaan rus nie. Tot stilstand kom in 'n gejaagde lewe en drome droom. Gaan ons nie met 'n naïewe geloof op in 'n sprookies wêreld van blikstelletjies en engeltjies as ons daar in winkelsentrums ingaan en kersgeskenke koop. En as ons ooreet is, as ons moeg geëet is, as al die geskenke oopgemaak is na Kersfees, dan skrik ons wakker as die lewe moet voortgaan. En ons sien ons steeds daardie lede weer eensaam. Alleen. Ons sien ook mense wat arm is, uitgebuit word. Kinders wat verniel word. Man en vrou wat nie vrede met mekaar kan vind nie. Mense wat in die stof lê en verder daarin getrap word.
Kan ons dan dromers wees in die omstandighede waarin ons leef? Kan ons vir hulle wat slagoffers is van 'n siek samelewing sê, wees sterk, moenie bang wees nie. Broers en susters, jy seker is dat ons leef? Die antwoord is ja. Want Here God is hier. En God kom julle red. Die woorde wat in Jesaja geskryf staan, is gerig aan 'n heeltemal ander samelewing as ons. Maar ook 'n siek samelewing. 'n Samelewing waar 'n geloofsgemeenskap besig was om tot in die been te verrot. Waar armes uitgebuit is. Waar oneerlikheid en eie belang gekenmerk was. Jesaja rig die woorde tot 'n volk wat deur God gestraf en in ballingskap weggevoer sou word. Maar in hierdie omstandighede neem Jesaja mense wat in 'n woestyn is na 'n droë wêreld van afgodulle en waterstrome. Hy lei hulle weg van die omstandighede waar hulle is, sodat hulle kan droom. Kan droom van God se teenwoordigheid. Hulle moet leef met daardie droom. Met daardie werklikheid eintlik dat God hier is. En dat hy hulle sal kom red. Wat Jesaja sien is 'n pad deur 'n woestyn, 'n groot pad, 'n gewyde pad vir dromers. Vir mense wat weet dat God by hulle is. Hierdie pad in die woestyn is daar redding vir hulle wat reg lewe. Vir hulle wat hulle lewe in ooreenstemming bring met God se wil.